Welkom terug hier bij die groot ontbijt. Heerlijke donderdag, nog een beetje koelerig buiten. Maar dan krijg je niet voor jou een gast wat die bank zo mooi lijkt met die top. Warm zit. Baie welkom, Lucinda. Dank je, Ornay. Ja. Lekker om hier te wees. Zo lekker vroeg. Ja. Ons het nou nie eens met een high five gegroet, nie? Nee. Want die COVID is niet. Dit is maar een beetje chaos. Maar ons gaan niet op die negatieve focus, niet so biekie. Maar ons gaan vandaag een beetje gesels oor uitgeskryf. Dit het my bietjie getrigger vir uitskryfwerk op school. So ek moes iets verwerken. Oeh, ek het nooit daaraan gedink. Nooit daaraan gedink, maar is nie uitskryfwerk nie uitgeskryf. So kom ons begin nou maar net eers met, ons begin nou met allemaal in moeilike tye, en weer eens, net toe mens dink, nou kan ons weer bietjie shows doen, dan kan jy niks doen. Ons gaan oor ander, gelukkig kan jy ander goed doen. So, hoe affecteer het jou, en hoe voel jy, waar is jy nou? Om eerlijk te wees, dit gaan maar op en af, maar soos jy nou gemention het, ek doen allerhande goed, so dan probeer ek maar net focus op die goed wat ek wel kan doen. As dit buiten jou beheer is, jy kan maar bietjie klaar daaroor, maar dan moet jy oor dit kom, want anders gaan jy die hele tyd grommig rondloop. So, daar sou heel wat shows gewees het nou, wat toe nou uitgestel is, maar is daarom nie afgestel nie. So ek probeer maar so daaraan dink. Jees, maar dit is een mooi woord, grommig. As een paar mense vanoggend op ons sociale media wat grommig is. Ons praat oor huiswerk. So, net vir mense wat nou, as hulle nou regtig nou nie Afrikaanse muziek geluister het in die laatste 20 jaar nie, al begin op 16, Melktaart Commissie vir jare, en toe, weet, solo gegaan. Ja. Maar net, weet, as jy vir iemand moet opsom, jy weet, waar was jy op 16? Want ons het een lang geskiedenis, nog met Rockspider daar, wat jy het deurgekom van Jeffries af, allemaal nog op school, en kom deelneem in Bloemfontein. Ja, dis as gevolg van jou, laat ek kan. Ek het jy deurgestem. Jy het? Ja, ek en Nadie Botes, maar in Valiant het jy laat wen op jy einde. Ja, Valiant en Mr. Fat. Maar kan jy denk, oh Mr. Fat, kan jy glo? Ja. Jy sal, kan jy glo? Dis nie Fat Man, dat mense nou nie verwaard is nie. Nee. As jy terugkijk na daai, dit is rechtig jare. Ja, dis het jy gedink het gaan so lang wees? Ek spot nou en sê, as ons geweet het die band gaan so lang aanhou, so ons het seker nie die Melktaart Commissie genoem het nie. Ons het seker een makkeliker naam gekies het, maar nee, ek het nie so gedink nie. Dis nou al meer as die helfte van my lewe. Maar daar was breaks, dis jy weet soos bietjie breke tussenin. Maar muziek hou maar aan terugkom na my toe. So ek het nou oorgegee en ek gaan nou my best doen om het, jy weet, soveel as moontlik te doen. In 'n solo kapasiteit ook. So ek het daai jare, wat my uitgestaan het, liriek gewys, het ek, en ek onthou dat dit is wat ek vir mense gesê het, as ek vir jou geskinder het, is om te dink as iemand op 16 dit kan skryf. En dan is dit nie net oor mooi liriek nie, dit was een wereldwysheid, dit het een ander oog, maar wat denk jy het jou wys gemaak? Is dit moeilike vraag? Die kom nog baie moeilike vraag in die 20 minuut. Ek denk is maar net, ek het nie groot geword en ons is nogal baie getoeld, een paar keer getrek, heen en weer, ek het nie groot geword in een, wat sou een mooi woord om het te sê, in een gewone familie omstandighede. Ja. En dan natuurlijk ook in Jeffreys Bay groot geword, my ma het my baie selfstandig groot gemaak, en ek weet nie, dit het maar net gekom, I don't know, ek het maar net geskryf oor wat ek ervaar het, en ek is blij dat dit so oorgekom, dankie. En jylle was, Melktaart Commissie was soos een familie, dit was nie net een band nie, en is vandag nog so. Yes, ja. En as, jy weet, is dit iets anders er gewees, jylle selfs dier een roof toch? Ja. En hoeveel jaar terug is dit? Ek kan nie onthou nie, dit is in 2008, denk ek. Is dit 2008? Ja. Ek was vers bevangen net om die story te hoor. Ja. Hoe moeilik was die sprong van om so aan een band gewoon te wees, en dan te weet, jy is nou op jou eie? Dit was so moeilik dat ek het geïgnoreer het vir omtrent 9 jaar. Ek het, toe die rest van die band kaap toe trek, het ek soort van op ander dinge gefokus en nie muziek gedoen nie. En ek het gaan swat, bekom entrepreneurskap geswat en daarmee begin. En toe ek ouer word en ek sal nou sê middel 30s, toe voel ek eers gemakkelijk in my eie vel om het alleen aan te pak. Eindelijk nou eers. So, dit was moeilik vir my gewees. Maar omdat ek denk is ook omdat ons so hechte familie type vriendskap gehad het. Ja. Dat het moeilik was. Maar as jy nou sê middel 30s, hoe oud jy dan nou? Ek is middel 30. Ek sê, ons het nou net gebeur. Jy is nou net middel 30. Ek sê, mense sê nie, maar jy lyk dan 21. Compliment. En net soos jy dink, jy ken iemand, het ek eindelijk eers gister uitgevind, dat jy dit geswat het.
Oei, ja. Musical. Dit was soos, dit moes het gedoen het, ek weet nie, tussen toere ry deur. Ja. Hoe help dit, want jy is eintlik ook 'n besigheidsvrou. Jy is 'n kunstenaar, ons gaan nou 'n bietjie oor die kunswerk en kunsgoed praat, gaan net oor praat oor die album. Okay. Help dit jou in terme van, selfs met COVID, om te dink ek moet ander planne maak en soos 'n entrepreneur ding? Ja, dit doen definitief en ek het juist dit gaan swat omdat ek 'n paar jaar in die melktarkommissie was voordat ons toe nou ander dinge begin aanpak het. So ek dink daai tyd in die band was 'n baie goeie leerskool om te besef mens kan nie net op musiek alleen fokus. Wel, sommige mense kan, maar dit is makliker vir jou as jy 'n paar ander dinge ook doen. En ook dis minder minder pressure ook. Jy weet dit al pressure soos as ons nou nie kan shows doen nie, dan is daar ander dinge wat kan help. So kom ons praat vir eers 1 minuut oor die ander dinge. Okay. En dit is soos jy ek wil nie sê skilder nie, maar jy skilder. Ek wil jy skets en jy maak kunswerke wat ongelooflik is. Ek motiveer al die mense om te gaan kyk. Is dit ook van kleins af wat jy besef het, maar jy kan teken? Ja, ek het altyd leeus geteken en vir almal gewys. So like my leeus skets maar in perde. Maar ek het nog altyd geskets, net nog nie altyd in balpenpen nie. Dit het in 2013 gebeur. En toe dit net gewerk en ek is absoluut verlief daarop. So en dit is uniek, dit is bietjie anders. Dit is heeltemal anders. En dit is so real. Ek wil as ek kyk na die bekende mense of dit nou Freddie Mercury is wat jy met 'n pen skets of soos 'n ballpoint pen. Ja. Ek weet glad nie mense, ek ken 'n stokmannetjie teken nie. Maar ons gaan nou verder gesels oor die album uitgeskryf, ons gaan bietjie deur die liedjies hardloop. Okay. En dan wil ek weet hoekom gebruik jy vir John Henry vir 'n duet? Dit is regtig waar. Nee, dit is John Henry. Is net omdat ek jaloers is. Weet, ek sal ook saam met hom doen. So, maar jy kan ingeskakel bly ons gesels net nou verder met Lucinda oor die album uitgeskryf. Welkom terug hier by die Groot Ontbyt. As jy net ingeskakel het, ons gesels met Lucinda, kunstenaar, sanger, ek kan nie sê oud melktarkkommissie lid nie, want nou dan gebeur die shows nog en kom hulle by mekaar, maar die eerste volle, kan mys nou maar sê, solo album uitgeskryf waar ons gesels. Welkom terug, Lucinda. Dankie, Ornay. Ons het jou so 'n bietjie leer ken, maar ek wil praat oor hierdie album. Ja. Hoe lank het jy nou geskryf? Want daar is 'n ou liedjie en dan maar die meeste is als nuwe songs. Ja, kyk, alles is geskryf tussen 2019 en 2020, maar die ou liedjie is in 2016 geskryf. Okay. Ja, Engele Kom. Hoekom het jy hom oorgebring? Want dit is deel van die hele proses gewees. Okay. Ek dink as 'n mens so 'n album skryf, dan begin dit ergens, jy weet, iewers begin 'n stemmetjie praat en dan later kom die res. En dis hoe dit vir my gevoel het. Nou gaan ek vir jou 'n persoonlike vraag vra. Okay. Is jy reg? Ek is. Nee. Ons gaan maar dit is hierdie liedjies gaan en ek sien dit soos ego, ons gaan 'n bietjie oor dit praat, meer as reën sinne, weerloos, rede vir vrede. Engele Kom, soos jy kwaad praat. Ja. Is daar liedjies wat jy hier geskryf het, wat niemand weet eintlik waar daai liedjie gaan nie? Ek dink so, ja. Is daar nie maar altyd sulke liedjies op albums? Altyd sulke liedjies wat geskryf is oor iets. Maar is dit 'n manier van selfs genesing vir jou? Is dit 'n manier van net uiting? Is dit 'n manier van verwerk in jou kop of in jou hart iets? Ja. En jy sê dit oor 'n song? Ja, al daai songs is maar so. En dis juist hoekom die album se naam uitgeskryf is. Behalwe vir die feit dat ek ook baie geteken het wat ek geskryf het. So alles met die balpenpen, wat vir my nogal so nice, jy weet, soos 'n vol ronding op die einde is, soos balpenpen begin lirieke skryf, teken die kunswerke vir die musiek, en toe nou die album. En dis die rede vir die naam uitgeskryf. Okay, nou verstaan ek beter. Ja, en is dit gaan hy, dis net online. Mense is weg van series af. Is dit iets wat jy, is dit iets wat jy mis? Want kan jy nou dink wat sy kunswerk laser skuif kan het wees? Ja, ek die boekie. Vir dit wens ek daar was 'n boekie. Jy is omdat ek kunswerke sou wou by die boekie sit. Maar ek dink, op die oomblik is 'n mens net, ek meen, baie mense het net, kan net 'n CD speel in hulle kar. Dis al waar hulle kan op die oomblik. Ek kan ook net in my kar. En sommige mense kan ook nie eers meer in hulle kar nie. So dis eintlik maar vir my bietjie onnodig op die oomblik. Ek was dik ontsteld gister toe ek die album wil luister en besef, daar's nog net Ons Is Ons op iTunes, maar die res is môre. Môre, ja. Ja, as tegnologie betyds is. Ja. So môre kan mense hom gaan download en gaan luister. Ja. Watter liedjie sal jy uitsonder? Meer as die reën is een van my gunstelinge. Dit is een van daai liedjies van, dis nogals 'n sad song, maar dis op 'n happy beat. So dit het daai kontras. En dit gaan maar net oor as iemand afgesterf het in jou lewe en jy mis hulle so baie. Sure, en ek dink almal kan, veral in hierdie tyd, soos in Engels sê, ek relate met dit. Ja. Dan gaan jy gaan vir ons Is Ons net nou sing, en dit was saam met John Henry. Ja. En hy was al die jare, of nog steeds ook deel van Klopjag, maar ook op sy eie en
bedrywig en TV-vervaardiger. Maar nou wat my interessant is, is jou grap met Mila Kaai. Vertel my van daai song, is nie skrik om te hoor, want ek ken haar as aktrise. Ja, ek en Mila het verskriklike goeie vriende geword en mense weet dit nie, maar sy sing, sy is maler sing, een van haar drome, en ek hoop nou nie, jy weet, ek trap op haar tone nou nie, maar is om ook te sing en iets uit te bring, en toe gesels ons eendag, toe vraag ek vir, wil jy nie op my album sing nie, want ek voel ook so iets met die ervaring wees, jy weet, om die maak van die album, die skryf van die album, maak van die album, en die uitbring van die album, moet alles, dis alles prosesse van ervarings, en dit was my die lekkerste ervaring, om saam met haar te werk, en in die studio te wees, so, ja, sy sing, sy het 'n beautiful stem. Ek nie geweet, maar miskien begin jy haar loopbaan. Jy! Nee? Ek wil so graag vast krijg. As Christia Visser kan doen, gaan Miller het baie makkeliker kan doen. O, gaan allemaal. Net een grapje, Christia, was net een grapje. Snijd het uit vir die YouTube onderuit die deel, wat is nou nie moeilik uitmaak. Anders klink het soos hierdie negatieve mense op ons WhatsApp volgen. Grommige mense. Grommige mense. Dis my woord vir die dag, grommig. Net vinnig, so weet jy gewerk met die album, wat jy opgeneem? Ek het gewerk saam met Wesley van der Westhuizen. Hy doen baie, hy het gewerk saam met Benny en Mila en Skalk en Bouwer hulle op intermissie, het hy die muziek gedoen. Hy is ongelooflike muzikant, hy het basis al die instrumente gespeel, en hy het my gehelp produce, en toe het ons die finale mixing en mastering na Peach van Pletsen toegeneem. Okay. Ja, en hy het bietjie... The man. Ja, bietjie Peachy gemaakt. Peachy gemaakt. Ja. Die groot hond, ek het hom gesien vir die eerste keer op die verhoog, so maand terug, en ek kon nie shows kyk, maar hy is ongelooflik goed. Hy is baie cool. Okay, is die moeilike vraag. Okay. Is, dat ons jou beter kan leer ken. Wat beteken het om 'n goeie lewe te lei? Om gelukkig te wees, I guess, en om terug te gee. Om seker te maak, jy maak mense om jou se dag ook 'n bietjie helderder, maar jy kyk mooi na jouself. Dit is mooi. Hoekom droom ons? Dit is moeilik, nie? Krik. Ek weet nie. Om te kan songs skryf. Om te kan songs skryf. Ja. As jy aan jouself dink van middel 30s na middel 60s, wat is daai droom? Ek is so opgewonde. Is jy opgewonde? Ja, ek wil grys wees en rooi lipstiek dra. En precies weet wie ek is. Dis great. Kan nie wag. Daar's genoeg tyd nog. Hierdie onderhoud gaan jou help om precies vinniger uit te vind wie jy is. Waar kom selfwaarde vandaan? Deur ondervindings, dink ek. Dis 'n goeie antwoord. Ja. Dit is baie. Is dit moontlik om 'n normale lewe te leef en nooit te jok nie? Nee. Gaan die hart op sê nie. Wil die hart op sê nie. Denk jy iemand se naam beïnvloed waar hy persoon gaan word? Ja, definitief. My pa het my amper Nirvana genoem. Is jy ernstig? En ek is nogals bly het nie, want ek sou baie harder musiek moes maak. Nirvana, jy, dit is... Nirvana strydom, your name. Ja, yes, dit sou, ja, Nirvana strydom. Ja. Daai klink vir my baie Brackenfell. Nee, ek moes elmer mense van Brackenfell, Christia, ek vra nou by voorbaat om verskoning vir amal. Denk jy... Mens, met elke swaar kry, maak dit jou 'n beter mens. Ek dink jy kan definitief kies of het jou 'n beter mens gaan maak, en ek dink as jy kies om te leer uit, ja. Definitief. Wil jy weet hoe jy gaan doodgaan, of is jy nie bang dat dit net eensklaps gebeur nie? Nee, ek is nie bang vir dit nie. Vir een van die twee nie. Ek sal nie, ek dink om te weet sal meer anguish veroorsaak, meer anxiety veroorsaak, maar ek is nie bang vir dit nie, nee. En dan die laaste een, is jy gelukkig waar jy nou is? Ek is, ja. Dit is fantasties. Baie. En ek kan nie wag om die rest van die album te hoor nie, dis môre kom hy uit. Ja. Ek sal alles luister, maar ons gaan net nou, ons is ons, hoor, en ja, en jou grap ook, ek sien regtig uit. En dan jou ook ene, meer as die reen. Ja, dankie Lucinda. Dankie. Mag jou net te wees sien, jy op die bank met die gitaar. En dan bly ons vir 'n foto. Okay. Want ons het 'n Instagram account. Ons app in hier, hoor. Jy kan aangeskakel bly nog vir daai vertoning, maar ook vir films net hierna. Kom ons gaan groot.